Ons staan voor U, onze Vader, en ons staan op heilige grond. Waar ons die woord nou oopmaak, laat die woorde wat U vir ons het in hierdie oggend duidelik vir ons wees. Mag die boodskap wees tot eer van U naam, in Jesus naam. Amen. Ek sê weer goeiemôre vir almal. Dit is 'n voorreg om hier te wees. Dankie vir die uitnodiging. Was jy met my uitgenooi het, nee? As hy, jy kom ondergestel, ek gaan prentjies wys, hoor. Ek gee jou af. Dit is lekker om hier te wees. Hou so 'n bietjie vakansie. En ek is in die bevoorregte posisie om 2 keer 'n jaar verlof te hê, 6 maande elk. Die afgelope 2 jaar nou. En dis nogal lekker. Ek geniet dit nogal. Vanmôre wil ek graag met u praat en ek weet nie hoe Michael geweet het waaroor ek gaan praat nie. Ek dink hy het my notas gesien. Want wat hy hier vertel het is nou presies waaroor ek gaan praat vanmôre. Hoe het jy dit reg gekry, Michael? Sê jy vir my. So dit is eintlik nie net vir die kinders bedoel nie, dis ook vir ons almal bedoel. Is dit nie waar nie? Ek gaan met u praat vanmôre oor Dawid. Is dit duidelik genoeg daar? Ek vind daar in die lewe van Dawid is daar 7 kosbare lesse, veral in een deel van sy lewe. Dit is die deel wat gaan oor Dawid en Goliat. Is daar 7 kosbare lesse wat vir ons in 2015, amper 2016, baie goed van toepassing is. Kom ons kyk hoe ons daardie 7 lesse in ons lewe kan toepas, nie net vanoggend nie, maar wanneer ons hier uitstap en deur die weke en maande en miskien nog jare wat voorlê, totdat die Here kom. 7 kosbare lesse. Ek dink ek gaan daar die nader skuif. Gaan hy dit maak? Nee, hy gaan dit dalk nie maak nie. Kom ons werk so met hom. Die groot les is, ja, ek het lankal geweet ek het 'n vrou nodig om my te vertel waar ek die ding moet neerskuif. Die groot les is, wees deel van die oplossing en nie deel van die probleem nie. Baie keer is ons geneig om deel van die probleem te wees en nie deel van die oplossing nie. Kom ons werk liewer aan die oplossing en dan sal ons sien wat aan die ander kant uitkom. Jy weet, baie mense het 'n oplossing vir elke probleem. Ek hou van sulke mense. Party het weer 'n probleem vir elke oplossing. Dit kan moeilik gaan, is dit nie, Betty? Dit kan moeilik gaan. Kom ons kyk na Dawid. Kyk na 1 Samuel hoofstuk 17. Jy kan die hoofstuk naslaan daar. Ons gaan hoofsaaklik by daardie een hoofstuk bly. 1 Samuel hoofstuk 17. Dit net hier kry. 1 Samuel hoofstuk 17. Kom ons begin daar. Daar sê Isaai vir sy seun Dawid, hy sê, Dawid, jy is besig om skape op te pas. Los nou wat jy doen en vat vir jou broers kos. Die ander les wat ons gaan leer is, wees deel van die oplossing. Ek het dit reeds genoem. Nommer 3, wanneer jy 'n probleem aanpak, of dit nou 'n versoeking is en of dit wat se probleem ook is, doen dit in die mondering wat die Here jou gegee het. Moenie iemand anders se mondering probeer aantrek nie, jy gaan dit nie reg kry nie. Nommer 4, Dawid het 5 klippe gevat, dink jy onthou dit, en Dawid het gedink hoe groter hoe beter, toe hy vir Goliat sien. Nommer 6, hy het hom genader in die naam van die Here, en dan nommer 7, wie se seun is jy? Kyk daar na vers 17 van 1 Samuel hoofstuk 17. Kyk wat sê dit daar. Toe het Isaai aan sy seun Dawid gesê, neem tog vir jou broers 'n eva van hierdie gebraaide koring en hierdie 10 brode, bring dit gou vir jou broers na die laar. Daar was oorlog gewees. Israel het oorlog gevoer teen die Filistyne, en dit is gewoonlik die Filistyne wat die moeilikheid begin het. Net so met ons ook, dit is gewoonlik die duiwel wat die moeilikheid begin. Ons begin nie die moeilikheid nie.
Ons moet nie die moeilikheid begin nie. En hier was hulle in 'n slagveld, hier was hulle in 'n oorlog gewikkel. Dawid en Saul en sy mense, sy manskappe, en aan die ander kant was die Filistyne en hulle manskappe, teenoor mekaar. Tussenin was daar 'n dal gewees, 'n spruitjie gewees. Dawid het skape opgepas vir sy pa, en sy pa roep hom en sê vir hom, Dawid, neem vir jou broers voedsel, neem vir hulle kos. Nou vanmôre wil ek vir u sê, partykeer word ons van die skape af weggeroep, om vir ons broers daar buite te gaan kos gee. Ons broers wat hewig in die stryd is, nie die stryd teen die Filistyne nie, maar die stryd teen goed en kwaad. Dikwels vra die Vader vir ons, los wat jy doen. Lees 1 Korintiërs 7 vers 23. Julle is duur gekoop, moet nie die slawe van mense wees nie. Dis 'n versie wat my hart geslaan het. Ek was 'n motorwerktuigkundige gewees. 7,5 jaar, en toe een dag vind ek uit, maar die karre luister nie as ek met hulle praat nie. As ek vir hulle Bybelstudies gee, dit sink nie in nie. En toe kom hierdie versie by my, moenie 'n slaaf van mense wees nie. Die mense het jou gedryf, daai kar moet klaar kom. Wiekus, jy ken daardie storie seker baie goed. Hy moet klaar kom. Partykeer in die nag tot oggende 3 uur gewerk, om dit klaar te kry. Ek was 'n slaaf van mense. Toe sê ek gaan liewer 'n diensknegt van die Here wees as 'n slaaf van mense. Die Here sê vir ons, neem hierdie kos en gaan gee dit vir jou broers. Neem hierdie Bybelstudies, neem hierdie waarheid wat jy het, gaan gee dit vir jou broers. Jou broers daar buite wat nie eers alles verstaan nie. Hulle het nie vir Dawid verstaan, sy broers nie. Hierdie evangelie van die koninkryk sal verkondig word in die hele wêreld tot 'n getuienis vir al die nasies, en dan sal die einde kom. Hierdie evangelie moet gaan na al die nasies. Kom ons kyk na die volgende ene. Wees deel van die oplossing. Ek gaan vir u 'n verhaal vertel. Ek het die verhaal hier om dit maklik vir my te maak. 'n verslaafde man, 'n verslaaf aan verdowingsmiddels, verslaaf aan drank, sterk drank. Hy het in 'n put geval en hy kon nie uitkom nie. Die put was diep. Die kante was steil en selfs klammerig, hy kon nie uitkom nie. Hy roep om hulp daar van onder af, hy sê, help my asseblief, iemand wat my hoor, help my asseblief, ek kan nie uit hierdie put uitklim nie. 'n Besigheidsman kom verby, hy hoor daar is iemand in die put wat roep, en hy stap nader en hy loer hier oor die kant, en hy sien, daar sit Koos, en hy gooi vir hom geld af, hy sê vir hom, hier is vir jou geld Koos, gaan koop vir jou 'n leer en klim uit die put uit. Moenie daar in die put sit nie, man, gaan koop vir jou 'n leer. Maar in die put waarin Koos is daar nie leere te koop nie. Waar gaan hy 'n leer kry? Die besigheidsman loop weg en Koos is nog in die put. Hy kan nog nie uitkom nie. 'n Dokter kom verby. Sin speel nie op dokters nou nie, hoor. 'n Dokter kom verby. 'n Dokter hoor die geroep om hulp. En hy kom loer ook oor die kant en hy sien maar hier sit 'n man in die put daaronder. Dit is ver. Ek sê myself vol moddersmeer as ek hier moet inklim. Die dokter gee vir Koos 'n dosie met pille. Hy sê vir hom, gebruik hierdie pille, man, dit sal minstens help vir die pyn. Koos sê vir hom, dankie. Maar nadat hy die pille opgebruik het, sit Koos nog in die put. Hy is nog nie uit die put uit nie. Hier kom 'n beroemde psigiater verby en hy hoor ook die geroep en hy kom al nader en hy loer oor die kant. Hier sien hy vir Koos in die put sit. Hy sê vir my, maat, wat maak jy daar in die put? Is jy daar gebore? Het jou ouers jou in die put gegooi? Hoe het jy daar beland? Vertel my meer van jouself. Dit sal jou eensaamheid verlig. Vertel my net meer van jouself. So praat die psigiater met Koos vir 1 uur. Toe sê hy vir hom, nou moet ek gaan. Hy sê, doen nou wat ek vir jou gesê het elke dag, en oor 'n week sal ek weer terugkom. Koos het hom bedank, maar hy was nog in die put. Kon nog nie uitkom nie. Toe kom daar 'n predikant verby. Hy hoor Koos roep om hulp.
Hy stap nader en hy loer oor die kant, hy sien, ja, daar sit hierdie man in die put, en hy sê vir hom, Koos, wat maak jy daar in die put? Hy sê, ek het hier beland, help my uit asseblief. Hy sê, man, hier is 'n Bybel, en hy gooi vir hom 'n Bybel af. Hy sê, vat die Bybel. Koos lees die Bybel deur. En nadat hy die Bybel deurgelees het, vind hy is nog in die put. Hy is nog nie uit die put uit nie. Toe kom daar 'n voormalige verslaafde verby, 'n persoon wat sy hart al reeds aan die Here gegee het. Persoon wat nou nie meer 'n verslaafde is nie. Hy kom daar verby en hy hoor die geroep. Hy gaan nader en hy kyk af en hy sê vir hom, jy daar in die put, hy sê, kan jy nie uitkom nie? Hy sê, nee. En die volgende oomblik toe spring hy in die put in. Die voormalige verslaafde. Die verslaafde Koos sê vir hom, hy sê, wat maak jy nou? Hy sê, nou sit ons eers in die moeilikheid. Nou is al twee van ons hier in die put. Hy sê, ek was voorheen hier gewees, Koos. Ek gaan jou help om uit te klim. En hy het hom gehelp om uit te klim. Is dit nie wat daar buite met mense gebeur nie? Hulle sit in die put. Ons gaan nader en ons sê, hier is dit, daar is die Sabbat waarheid, daar is die toestand van die dode, daar is dit en daar is dat, hier is 'n Bybel, jy kan mos lees, klim uit die put uit. Dawid het nie geglo, hy moet net vir mense sê wat om te doen nie, hy was bereid om te doen wat die Here vir hom sê, wat om te doen. Toe hy met sy broers daaroor praat, hy sê, nee, maar wie is hierdie onbesneede Filistyn wat die slagordes van God uitdaag? Sê sy broers vir hom, gaan jy terug na die skape toe. Jy het niks hier verloor nie, wat het jy kom maak? Kom kyk jy net hoe ons teen mekaar veg. In werklikheid was hulle skaam geweest vir die manier waarop hulle knieë gebewe het. Hulle was bang toe hulle daar die reus Goliat sien. Maar ander mense het gehoor wat Dawid sê, en hulle neem hom toe daar na die koning toe, die koning Saul, wie ook self maar baie bang was. En Saul sê vir hom, jy kan nie, jy's 'n seun, jy's nog jonk. Maar trek my wapenrusting aan en dan gaan beklei jy teen hom. Dawid het die wapenrusting aangetrek. Toe hy begin beweeg, toe vind hy, ek kan nie eers loop hiermee nie. Hoe gaan ek nog teen 'n man soos Goliat veg? Hy sê vir hom, koning Saul, hier is jou wapenrusting. Ek gaan met my kortbroek, my T-hempie, met my slingervel en met my staf in my hand, en dit is waarmee ek die Goliat gaan aanvang. Nou mense, nou laat ek dit invoeg hier. Elkeen van ons het 'n Goliat in ons lewe. Party van ons het meer as een Goliat in ons lewe. En elke dag het ons 'n probleem met daardie Goliat. Elke week, elke maand, elke jaar kom 'n Goliat tevoorskyn. Waarmee gaan ons daardie Goliat tegemoet? Gaan ons hom tegemoet in ander een se mondering, of gaan ons in ons eie mondering? Ek het daar onderaan geskryf, Dawid se mondering was tailor-made. Dit was net vir hom gewees, niemand anders kon dit aantrek nie. Kom ons kyk na nommer 4. Dawid het 5 klippe in die spruitjie opgetel. 5 klippe. Nou, iets seker ook al gewonder, hoekom 5 klippe? Daar was dan net een Goliat. Was sy geloof so swak geweest, dat hy 5 klippe moes optel. Een was mos genoeg. Dawid het by Goliat verbygekyk. Daar op die voorlinie van die Filistyne was die 4 broers van Goliat geweest, amper net so groot soos hy. En Dawid het by homself gesê, as ek hierdie ene getref het en daarin kom, dan is ek reg vir hulle ook. Ons moet vooruit dink. Ons moet vooruit beplan. Ons moet gereed wees, nie net vir onsself nie, maar ook vir ander. Daar in vers 40 kan jy dit lees. Kom ons kyk na Dawid. Daardie 5 klippe, Dawid spel daardie 5 klippe vir my mooi uit. Dapperheid of toewyding. D staan vir daardie dapperheid. A staan vir daardie, ek is aangevuur, ek kom met my hoop op God, ek vertrou op die Here my God. Die Goliat kan maar so groot wees soos hy wil, dit maak nie saak nie. Die W, die wil om te doen. My wil om te doen wat die Here vir my sê om te doen.
en hy het die oortuiging gehad, hy moet hierdie Goliat tegemoet gaan, in sy diens, in the master service. Ek is ingestel op God, in gebed, het ek elke dag kontak met die Here, nie net in die oggend en die aand nie, maar ek bid sonder ophou, soos wat die Bybel my leer. Ek bid sonder ophou. Elke asemteug is 'n gebed, ek praat met die Here. Dit is wat Dawid gedoen het. Hy is ingestel op God, en dan die laaste D, sy deeglikheid, sy vertroue op die Here. Hy het nie vir 'n oomblik gehuiwer nie. Ek gaan hom oorwin. Ek gaan hom oorwin in die naam van die Here. Wat het daar die Filistyn gesê toe hy nader kom, Goliat? Jy kom na my toe met 'n stok. 5 klippe. Dawid sê vir hom, ek kom na jou toe in die naam van die Here. Dis nie die wapens wat belangrik is nie. Dis die naam van die Here wat belangrik is. Ek kom na jou toe in die naam van die Here. Nommer 5 is vir my altyd interessant. Vir die soldate van Saul en vir Saul self was hierdie man te groot om teen te veg, maar vir Dawid was hy te groot om te mis. As hy daai slinger gaan gooi, hy kan hom nie misgooi nie, hy is mos 'n groot persoon. As dit 'n klein mannetjie was, ja, dan sou hy bang gewees het, want dan kon hy hom gemis het, maar daai grootte kon hy nie mis nie. Sommige van ons Goliats is groot, sommige is klein. Sommige kruip so skelm in jou lewe in, en as jy weer jou kom kry, nou het jy te doen met hom. Is ek bang vir my Goliat? Onthou ek aan wie se kant ek is? Onthou ek daardie 5 klippe hier in my tassie, wat ek het? Onthou ek my slingervel? Onthou ek op wie ek vertrou, wanneer dit kom by die Goliat? Kom ons kyk na hoofstuk 17, vers 42 tot 47. Kom na jou in die naam van die Here. Dis wat ek net nou genoem het. Kom ons kyk net hier. Toe die Filistyn opkyk en Dawid sien, het hy hom verag omdat hy 'n seun was, rooierig, met 'n mooi voorkoms. Die Filistyn vra vir Dawid, is ek 'n hond dat jy met stokke na my toe kom? Hy het die staf van Dawid gesien. Die Filistyn het Dawid vervloek by sy gode. Verder sê die Filistyn vir Dawid, kom na my toe dat ek jou vlees aan die voëls van die hemel en die diere van die veld kan gee. Ek hou van vers 45. Dawid sê vir die Filistyn, jy kom na my met 'n swaard, met 'n spies en met 'n lans. Ek kom na jou in die naam van die Here van die leerskare, die God van die slagordes van Israel, wat jy uitgedaag het. My wapen, Goliat, ken jy nie. Ek sal graag wil hê jy moet dit ken, maar jy ken dit nie. Ek kom na jou toe in die naam van die Here, jy wat die slagordes van God uitgedaag het. Vers 7, die 7de punt, nadat Dawid die reus verslaan het, toe word hy gebring, uit die kop van Goliat in sy hand gehad, seker maar in sy hare gesleep, ek weet nie hoe nie, word hy teruggebring na Saul die koning toe. En nou vind ons daar iets baie interessant, vers 58, 1 Samuel hoofstuk 17, vers 58. En Saul vra vir Dawid, wie se seun is jy, jongman? Nou moet ons onthou dat Dawid was in Saul se diens gewees, hy het vir hom op die harp gespeel vir maande, of miskien 'n jaar of 2 jaar al. Hy het geweet wie dit is. Maar hier kom hierdie jongman aan, wat hierdie Goliat verslaan het, en hy sê vir hom, wie se seun is jy? Waar kom jy vandaan? Waar kry jy daar die moed vandaan? Wanneer ons teen ons Goliat te staan kom, onthou, wie se seun of wie se dogter is jy? Onthou, jy het nie nodig om bang te wees nie. Michael, dankie vir daai verhaal vanmôre. Jy het nie nodig om bang te wees nie. Nee, jy staan in die naam van die Here. Kan die mense die verskil sien in jou lewe, wanneer jy met jou Goliat te doen het, of sien hulle jou bewe? Sien hulle jou vlug? Sien hulle dat jy altyd gaan hulp roep, waar jy eintlik nie moet gaan hulp roep nie? Lees 'n bietjie Maleagi 3 vers 18. Maleagi 3 vers 18 is daar aan die einde van die Ou Testament. En kyk wat sê dit daar. Maleagi 3 vers 18. Ek gaan dit net hier vir julle lees, hier het ek dit. Dan sal julle weer die onderskeid sien tussen die regverdige en die goddelose,
tussen die wat God dien en die wat hom nie dien nie. Wanneer ek met my Goliat te doen het, kan hulle die verskil sien tussen my en die goddelose wat die Here nie dien nie. Kan hulle dit sien? Of sien hulle 'n persoon wat bewe? 'n Persoon wat opgee, 'n persoon wat bang is? Wie se seun is jy? Wie se dogter is jy? Daar in die skool waar ek is as 'n skoolkind, daar in die werk waar ek is, dat die mense sien aan wie se kant jy staan. Jy kom in die naam van die Here wat die hemel en die aarde gemaak het. Jesus is aan jou kant. Daar is geen twyfel daar nie. Jesus is aan jou kant. Jy het nie nodig om bang te wees nie. Amen. Kom ons bly ons hoofde. Here, is ons voor U Vader, elkeen met ons eie Goliat. Ons is nie bang, die Here, want ons weet U is aan ons kant. Ons kom na die Goliat toe in die naam van die Here van die leerskade. Die God wat ons gered het, wat ons verlos het, wat gereed maak om ons hemel toe te vat. In sy naam kom ons. Dankie, Vader. En wanneer ons weer 'n Goliat ontmoet, dit mag wees wanneer ons hier uitstap, dit mag môre of oormôre wees, mag ons ook na hom toe gaan in die naam van die Here. In Jesus naam bid ons dit. Amen.